Jy kan nie in vrede sterf as jy nie in vrede leef nie. Baie mense sê is oor mense wat reeds dood is, hulle rus nou. Mag hulle in vrede rus. Nou voordat ons vir mense 'n vredevolle rus toewens, moet ons self seker maak dat ons in vrede met die Here leef. Natuurlik wil ons die hiernamaals ingaan, die lewe by die Here ingaan in vrede. Daar is geen groter vrede nie as om in vrede met God te leef. Daarom is dit so belangrik om aan hierdie kant elke dag vrede met God te beleef. Hoe kry ek vrede met God? Wel, God sluit vrede. Mens noem dit die kruis van Jesus. Die kruis is die wapenstilstand, is die vredesverklaring van die hemel, is die oorlog is verby, uitroep van die lewende Here. Daarom het ons nou vrede in God deur ons Here Jesus Christus, skryf Paulus in Romeine 5. Daar is geen groter vrede as 'n vrede van die hart nie. Daar is geen groter vrede as 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan nie, om God se vrede te beleef wat by die kruis gesluit is. Dit maak dat ek in vrede lewe en dat ek in vrede kan sterf, dat die dood nie onvrede bring nie, dat die dood nie die laaste verskrikking is nie. Dus leef in vrede, dan hoef jy nie te bekommer oor hoe jy gaan sterf nie. Dit sal vredevol wees, want die God van vrede sal ook daar wees om ons deur te dra. Leef in vrede en sterf in vrede.